julle? Kan jy nog onthou, wat het jy in jou, wat jou hele lewe sal verander? Ja, toe ek vanoggend stil geraak het, toe ek net hierdie ervaring, ek wil dit vir jou graag lees en ek wil hiermee regtig my hart en Sanna se hart oopmaak voor julle. En dit is, ek lees dit vir die boodskap vertaling uit Johannes 4 uit, daar waar hy vir die Samaritaanse vrou gesê het, hulle sê vir die vrou, ons glo nou nie meer, net omdat jy ons van hom kon vertel het nie. Ons het die kans gehad om self na hom te luister. En my hart is dat ons regtig in hierdie land van ons by 'n plek kom, waar jy nie net meer afhanklik is van predikers om jou die hande op te lê nie. Maar dat jy sal kom by die plek regtig soos wat Job gesê, hy het gesê ek het hom altyd net gehoor van die Here. Hy sê maar nou dat ek hom gesien het, nou verander dit. En net so sê hulle vir die vrou, hulle sê dit gaan nie meer oor jou woorde nie, maar dit gaan daaroor dat ons self na hom geluister het. En daarom bid ek in die naam van Jesus, dat jou oor geopen sal word, wat nie hierdie oor is nie. Dat jou oor geopen sal word, wat nie hierdie oor is nie. Dat jy regtig sal ontvang, wat die Here vir jou wil gee. Ek praat met jou vinnig oor hierdie, wat ek daar gesê het is, dat jy self sal luister wat ek vir jou sê. Hierdie is die kursus, ek sal miskien later vir pastoor Sandy gaan kans gee met vinnig te praat oor dit, wat aangebied word. Nou as jy aan die einde van môre sal kom, en dan sal jy self kies, wil jy 'n verskil gaan maak in mense se lewens. Hierdie is die lewe, en dan sy opvolg, dit wat in die duisternis is, sal in die lig kom. Hierdie gaan ook oor die vloek wat ons gisteraand van gepraat het, maar dit gaan ook daaroor, wat is in jou as 'n skatkis wat nog verborgen is, wat God wil oopmaak vir Suid-Afrika. Glo jy is geroep vir meer as dit waar jy nou is. Glo jy dit? Raak dit vir jou passie in jou. Kom ons bid, dan gaan ons aan. Vader, baie dankie vir die voorreg om in die naam van Jesus te kan optree. Here, dat ek die hande klap van net nou. Here, net weer voor U wil gee. En sê, Here, ons loof U en ons prys U. Ons eer U, Here. Daar is niemand soos U nie, Jesus. U is die koning van alle konings, Here. Niemand kom by U nie. Niemand is so volmaak soos U nie. Dankie, Here, dat U self vanoggend hier is, ons maak weer die verklaring, waar 2 of 3 in die naam van die Here is, daar is hy self. Dankie, Jesus, dankie dat U ons raak sien vir. Dankie dat ons geliefd is, ook, Here, kan toewees onder die vleuels van die Allerhoogste. Ons eer U vir wat U gaan doen, Here. Hier is ons wil gehelp word in die naam van Jesus. Ons wil heel word, Here Jesus. Ons wil vry word in die naam. Dankie, Jesus, daarvoor. Dankie, Vader, en dankie, God, Heilige Gees, dat U nou werk. Dankie, Here, vir U genade. Amen. Ja, ons gaan net so 'n bietjie kyk na gisteraand, waar ek vir jou gesê het, waar hulle in die tuin gewandel het, waar die vyand duidelik gehoor het, hulle mag nie eet ook van die boom, van die kennis van die kwaad wat in die middel van die tuin is nie. En daarom is daar goed vandag in jou lewe, wat die senter is, want daar in die middel beteken nie, geografies was dit in die middel nie. Dit beteken, dit is jou fokus, waarop jou fokus is. Want jou fokus is nog steeds jou boom van kennis goed en kwaad,
wat jy van weet. Ons gaan daarna kyk, dat elke mens wat hier sit, het daardie iets. So wat het ons gisteraand geleer? Ons het geleer dat God het met hulle gewandel in gees. Ons het geleer dat hulle naken was, dat hulle bang was, dat hulle weggekruip het. So die heel eerste gedeelte wat ons oor gepraat het, was die gedeelte gewees van shame. Nou ek gaan nie veel hierdie naweek oor die duisternis bedien nie. Ek gaan regtig gaan soos die Heilige Gees my lei. Geen konferensies dieselfde nie. So ek doen wat my Vader behaag in die hemele. En as ek met jou praat volgend oor goed, wat 'n houvas op jou het, wat in die duisternis is, dan sê ek vir jou vanoggend, as jy buite jou huwelik gemeenskap het jy vir Satan 'n vatplek gegee. Jesus kom en hy sê, selfs as jy na 'n vrou kyk, om haar te begeer, met ander ons praat regheid in hierdie plek, ons is nie kinders nie. As jy in hierdie plek gedagtes het, oor 'n man of oor 'n vrou, wat nie jou man of jou vrou is nie, is jy in 'n affair betrokke. Die volgende, wat aan die duisternis vatplek gee, is as ons goed gedoen het, wat okkulties is, wat in die duisternis is. So as jy enigstens van so iets weet, is dit soos 'n vrede wat in jou lewe is, in jou sielsdimensie is. En dit wat jy gedoen het, sal daar 'n spesifieke bose aantrek. En dat jy vanoggend in hierdie plek sal besef, die woord van God sê, gee die duiwel geen vatplek nie. So weet jy wat ons redeneer nie is oor die goed nie. Want jy het 'n gewete. David sê selfs in die nag, maak my niere my bewus van U. Daardie niere, daardie kidneys, spreek van gewete. Jy weet dit, soos jy weet wat jy verkeerd doen. Maar jy het nodig om 8 keer te lieg vir jouself oor wat jy doen wat verkeerd is, dan sal dit vir jou die waarheid raak. 8 keer. Dan raak dit in jou sielsdimensie 'n vesting wat jy, dit wat jy besig is om te doen, sal regverdig. Die ander goed is, as die Here kom en hy sê vir jou, moenie jouself verhoog nie. God haat trots. En jy weet, as ons kyk na die woord, dan moet ons ook sê, Here, partykeer moet ons erken dat ons self hoogmoedig is teenoor die woord wat die woord van sê ons moet doen. En die ander iets is, hy sê, vergewe om vergewe te word. So as jy daardie goed ervaar en jy het nie iets aan dit gedoen nie, hier is my span, want as niks wat jy so terughou oor goed wat jy skaam is in jou lewe nie. Maak klaar met dit. Kry klaar. Laat dit aan die lig kom. Bring dit aan die lig. Dat die duiwel geen vaste plek op jou het nie. En ek wil jou aanmoedig, die oomblik as jy dit aan die lig bring, het hy nie meer die troefkaart nie. Want die bloed van Jesus kom was en kom vernietig alles in sy heilige naam. So dis die eerste deel wat ek met jou oor wou gesels het. Want wat het die vyand gedoen? Hy gaan vir haar 5 sintuie. Want dit is hoe hy jou trek. Kom ek bewys dit vir jou. As jy iemand sien wat jou ongelukkig gemaak het in die verlede, wat gebeur met jou? Hier gebeur met kruis kyk niks.
gebeur as jy iets hoor? Jy weet, ek sê altyd vir mense, sonde is lekker. En kyk hulle my so skeef aan. Sonde is lekker. Watter sonde is sleg? Sê vir my, watter sonde is sleg? Nou is jy baie stil. Dink mooi daaraan. Dink mooi daaraan, hoekom is dit so maklik? So ons het dit nou uitgeskakel, wat die duisternis is. Ons sien, hoe sy deur die knowledge, wat die slang haar gevoer het, van dit gevat het. Van kennis, van goed en van kwaad. So die volgende dimensie wat ons van gepraat het is, wat in jou ons gee vir gees, dit is wat ons dimensie nou is. As jy gisteraand onthou, en dan is die ander een, jou sielsdimensie, onthou julle. So met ander woorde, ons het gesê, as skaam daar is, dan lê hy om my gees, stem jy saam. Die volgende wat ons nou na gaan kyk, is vir hierdie vrou, die Samaritaanse vrou. Nou wat gebeur daar? Jesus kom sit by haar by daardie punt. Jy moet mooi oplet dat sy in die 6de uur gaan. Met ander woorde, sy gaan in die profetiese woord 6 in die menslike uur. Sy gaan ook spesifieke daardie uur, omdat sy 'n slegte vrou was. Sy was skaam. Sy wou nie raak gesien geword het nie. Sy was bang dat mense haar sien. En hier sit Jesus by die punt. Ek wil vir jou sê, hy sit ook volgende by jou. En sy kom daar en hy vra vir haar, gee vir my water om te drink. En jou belangrikste wat jy moet kliek van die Here kies die lewe, die Here kies die lewe, is dat daar water net om 'n ander kleur maak. Met ander woorde, die Heilige Gees vervulling in jou lewe moet wees. Om uit jou geesdimensie uit goed te kan verwyder. Sy sê vir hom, hoe moet ek gee? Die put is dan so diep. Is as jy geweet het, wie vra vir jou water om te drink? Sou jy my gevra het? En ek sou vir jou gegee het water, vir ewig, wat nooit sal ophou nie. En sy kom en sy sê, maar, is dit dan nou beter as ons voorvader Jakob se put, dis Jakob se put nie? En daardie stryd begin daar aankom. En Jesus kom, en hy sê vir haar hierdie, hy sê, gaan haal jou man. Hy, want jy het ons 6, en die een wat nou by jou is nie jou man nie. En sy besef die Here is 'n profeet. Maar jy sien, vir hierdie Samaritaanse vrou het man onder 7 opgedaag. Die een wat volkome vry maak. Die een wat volkomendheid gee. En sy begin iets kliek, en toe sy dit kliek, toe kan sy dit nie van self stil hou. En dit is hoe dit werk as jy die lewe kies. As jy kies die seën en nie die vloek nie, dan gaan jy terug na jou werk toe. Jy gaan terug na jou kerk toe. Jy gaan terug na jou besigheid toe. En jy sal vir mense die boodskap bring. Ek het 'n man ontmoet. Hy
nou is. Dat julle nie sal aanbid op die berg Jerusalem nie, maar dat julle die Here sal aanbid in gees en in waarheid. Jy sal die waarheid leer ken tydens die sessies, en die waarheid sal jy vrymaak. En as iets wat ons ontsettend gecompliseerd maak, en dit is bevryding. En nou gaan ek jou eenvoudig wys, om jou siel, ons is weer by daardie prentjie, so, daar is geestemensie, ek en jy besef, hoe het ons hom nodig wat alles van my weet, alles, om alles, wat my kan benadeel uit my uithaal. Ek sê alles. So daar is my gees in die middel. En wat moet gebeur na hierdie konferensie is, ek het die lewe gekies van binne af, ek het die seën gekies van binne af. Met ander woorde wat nou gaan gebeur is, daar die lewende water, daar die vervulling van die Heilige Gees, gaan uit my gees uit, begin oorgaan, en God gaan, omdat hy my lief het, my goed wys in my lewe, wat ek nie moet klaarmaak, maar hy gaan my so help, want hy gaan vir my woord gee, en sy woord kan nie leeg terugkeer nie. Hy gaan my leer, hoe om sy swaard te hanteer, en daardie goed uit te haal. So die volgende, wat ons van gepraat het, is wat in die sielsdimensie is. En wat ek vanoggend oor wil praat is vrees. Nou aanvanklik as jy hierdie sê vrees, dan sê almal ek vrees nie. Want ons wil net nie bang wees nie. Maar as jy kyk na God se woord, elkeen wat geroep is geroep met die woorde, moenie vrees nie. Tenminste was jy bang toe jy. Jy, was jy bang? Baie. Ek bewe nou nog. Definitief. So weet jy, hy is hier die naweek om jou te roep. Hy is hier om vir jou te sê, hy het 'n doel en 'n droom in kruiswerk. Word jy gesond, sodat jy kan uitgaan en ander in die plek kan inbring wat moet gesond word. Dit is baie stil. Weet jy, daar is geen groter satisfaksie as wanneer jy die lig sien opkom in iemand se lewe nie. En ek wil jou iets leer vandag. Sukkel jy met depressie? Klink ons ek verstaan dit. Sukkel jy met depressie? Dankie, daar gaan brave hande op. Sukkel jy met geïrriteerdheid, met angs? Okay. Het iemand seer gekry in die plek? Nou gaan ek vir iets sê. God sê daar is lewende water in jou as jy hom glo soos die skrif sê. Ek het vir jou gisteraand gesê, selfe troos waarmee jy getroos is, sal jy ander gaan troos. Weet jy raak jy bevrou? Weet jy, as jy depressie het, gaan bedien iemand met depressie. Want jy raak so excited, as jy sien wat die Heilige Gees in daai ou se lewe doen. Nee, jy verstaan nie. As daar die lewende water begin opborrel in jou, as daar die Heilige Gees vuur begin vloei in jou, hier gebeur somewhere iets waar die depressie is en hy druk dit uit in sy naam. Want jy verheerlik hom. Ek sê weer vir jou soos gisteraand. Sy wee is nie ons wee nie, sy denke is nie ons
dan gaan 'n gogga oorkom. Dit is wat die goeie beraders gaan sê. Ek sê vir jou, die troos waarmee jy getroos is, sal jy die salwing voordra om ander vry te maak. Want jy verstaan dit. Jy kan compassion hê vir dit. Nou gaan hulle uitkyk, wie nou depressie, nie, maar jy gaan ons. Die woord kom in Jakobus 1 vers 5, hy sê, as iemand van julle wysheid maak, kom laat om dit van God bid. Hoekom sê hy dit? Want jy sê net die vorige skrif sê, hy sê, as jy val en jou swaar kry, sê rejoice. Hy sê, wees bly. Want dan gaan 'n volkomendheid en 'n volmaaktheid in jou geloof begin kom, jou geloof van sterk raak. Maar as die swaar kry kom, dan gryp ons die WhatsApp en ons soek altyd die bevryders in die kerk op en ons WhatsApp hulle en ons sê die duiwel val my aan. Sê. In die meantime is jou Vader besig om jou te versterk. En dis wat hy hier sê. Hy sê as iemand wysheid kom bid dit, hy sê, want hoe gaan die som vir jou sin maak? Dit gaan nie vir jou sin maak nie. Laat hom dit van God bid, wat aan almal eenvoudig gee sonder om te verwyk, en dit sal aan hom gegee word. Maar hy moet in die geloof bid sonder om te twyfel, want hy wat twyfel is 'n golf van die see wat die wind gedrywe en voortgesweep word. Daardie het my geskok, vers 7. Want die mens moenie dink dat hy iets van die Here sal ontvang nie. So 'n dubbelhartige man, onbestendig in al sy lewe. So met 'n baie sagte liefdevolle hart wil ek vir jou sê vanoggend, maak jou mind op. Of jy wil glo of jy nie wil glo nie. En weet jy wat het geloof vir my geraak? 'n liefdesverhouding met Vader. 'n liefdesverhouding met Jesus. 'n liefdesverhouding met die Heilige Gees. Want ek weet, as ek van hom iets vra, dan het hy my so lief. Hy sal nie vir my gee wat my skade doen nie. En omdat hy my so lief het, sal hy vir my gee wat ek van hom vra, as dit sy wil is. Jy weet, in Matteus 1 vers 7, God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag, van liefde en selfbeheersing. So kom ons gee hierdie ding sy hofnaam, vrees. En dit is wat God se woord hiervan praat. Sê vir my, sien jy vrees in Suid-Afrika? Johannes 7:38, hy wat my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. Ek hoop jy het 'n pen en 'n papiertjie hierso. Kry gou. Moenie een aan die een steel nie. Vra net of een vir jou 'n papier het. Hierdie is baie belangrik, julle. Want ons teach in die naweek. Ek sien vir tyd op issues skryf. Is jy reg? Die vraag wat ek jou wil vra, onder die woord vrees is daar 'n senuweeagtigheid vir jou? Is daar? En as daar 'n senuweeagtigheid by jou is, dan maak jy 'n politiek. As jy so na jou lewe kyk, bereik jy nog jou doelwitte? As jy jou doelwitte bereik, moet jy 'n politiek maak nie. Maar as jy dit nie bereik nie, maak 'n politiek. Is daar goed wat jy baie bekommerd is oor? Ek sien dit hy ons met 2 politieks. As jy so na jou lewe kyk, het jy nog tyd vir jouself?
Ek hoor as in die agtige laggie. Jy nog tyd vir jouself. Party is braaf in die plek, dis skud hulle op, hulle sê nee. Kinders se toebruikies raak te veel, kinders se sport raak te veel. Daar is nie 'n manier nie. Baas is te kwaai, ek moet oortyd werk, niks. Dan is nog 'n seepie of 2 wat ek nie moet mis nie. Ek weet of ek wel te beautiful wat is nie, maar ek moet om net nie mis ek dit is wys nie nog. Maar anyway. En so gaan ek aan. En ja, dan moet ek nog al die WhatsApps antwoord van die dag. Jy weet net so vroeg in slaap raak. Hallo, het jy nog tyd vir jouself? Man gelukkig hou, vrou gelukkig hou. Kry jou kind daar in die gang, hoe sê jy agtig? Maar my taak moet môre in wees. Hallo, 2 die oggend. So as jy nie meer tyd vir jouself het nie, maak 'n tot 'n kolletjie. Jy weet jou liggaam praat, stem nie saam. As jy nou nie so vat. As jy vorentoe gaan, is dit nog fyn, maar kom in die bus. Soos daar spiere wat seer is, maak 'n volletjie. Verwardheid. Maar wanneer jy sukkel om keuses te maak, jy's te bang om 'n keuse te maak. Weet jy hoeveel tyd van dit kan dit vat, want weet jy wat gebeur? Vrees ras jou. Vrees laat jou goed haastig doen. En ek sê altyd vir mense, waar vrees teenwoordig is, waar hy ras teenwoordig is dit nie van God nie. Sodat jy self vir jou daardie uitsorteer om regtig, hulle vra altyd, hoe weet ek die Here praat met my? Hoe weet ek dis van die Here? Jy sal vrede hê in jou hart en jou verstand. En die vyand kan dit nie vir jou gee nie. Hy kan nie vir op 2 plekke dit gee nie. Daar's nie manier nie. So moenie net luister na jou verstand nie, moenie net luister na jou hart nie. Is jy iemand wat bang is vir mense? Is iemand wat bang is vir Clemens in die plek? Ons is nie vir jou. Ons maak 'n publiek verklaring, weet jy. Maar as jy iemand toevallig is wat bang is vir iemand, is daar iemand wat jy bang is vir? Mense wat jou manipuleer. Mense wat as hulle vingers klap, wat jy moet spring. Mense wat jy bang is vir. Kom aan mense. En dan praat ons weer van hoofpyn en al sulke goed en 80% van alle siekte word veroorsaak deur emosionele toestande. Nou kyk ons bietjie na goed wat gebeur het met jou in vrees en voorgeboorte. Vanaf 6 ure van konsepsie is daar die embrio en sy status reeds in sielsdimensie gevorm. En dit is hoekom ons babas kry wat bijvoorbeeld poliekbabas is. Dit is 'n manifestasie van vrees. Nou as jy die babietjie was in moederskoot en jy moes gedurig gehoor het, daar is nie geld vir melk nie. Weet jy dat jy die volwassene sal wees? Wat geneig sal wees daar om die volgende te sê, daar is nie geld vir dit nie. En ek wil vir jou iets vra volgende in die plek, moet nooit sê, daar is nie geld vir dit nie. Moet nooit daar die verklaring maak. Wat gaan in jou verwysingsraamwerk aan? Nou as daar is voorgeboorte goed, ons maak hulle so 'n bietjie so.
in jou verwysingsraamwerk. Ek hou daarvan om altyd die getuienis te vertel toe ek in standaard 1 was, toe begin my moeilikheid. Want ek het aan redenaarskompetisies deelgeneem. En iewers te tref ek 'n juffrou wat reken. My tong is te lui. Ek mag nie, maar ek ril. Sê jy dit? Op die microfoon praat nie. Dan laat sit ek my hoekklens. Dan moet ek my luitong oefen. En al wat ek is weet jy wat ek het gedoen? Ek het nie meer deelgeneem aan dit nie. En sou hulle my wel gevra om iets te doen, as die microfoon daar, dan vat ek hom so. Dat iemand net nie my hoor nie. Wat het Satan gebed? Wat het hy gebed? Ek gebed as hulle vrou wees, sal die vrou wees in Suid-Afrika wat nie bang is om kliphaar te praat nie. Wat nie 'n saak sal hê oor wat het by my is, wat ek net sy kan haal. Maar as hy my ander vernietig het ek my purpose gemis om God se woord te verkondig. So wat het in jou verwysingsraamwerk gebeur? Hoe have told you that? Dis wat God vir Adam en vir Eva gesê, wie het julle dit te kenne gegee? Wat is die woord wat oor jou gespreek is? Wat is die woorde wat jy gehoor het as kind? Want jy sien, jy het 'n onderbewussyn en ek gaan net vir jou beteken hoe dit werk. En dit is daardie gedeelte van jou siel, is daardie gedeelte van jou verstand, en dis nie jou brein nie, want jou brein is net die orgaan, wat die denke weergee. En as goed wat daar lê, wat triggers is, wat afgaan, wat jou keer. Enige traumatiese ondervindings wat jy gehad het, die trauma. Was daar ongelukke, sulke goed? Jy sien 'n mens dink net sommer ja, iemand val van 'n fiets af en dit was traumaties in ons tyd het ons dit oorleef, ons het nie met skermpies op ons koppe gery nie, ons het nie hier so goedertjies gehad en handskoentjies aangehad nie en ons het maar mountain bike net so getrap soos die ander. Chantal, my jongste dogter, was 4 maande. Dus is 'n ontsettende motorongeluk. Haar ouer sussie was 6 gewees. Elke keer as ek gaan groceries koop, dis gewoon die van julle wat die getuienis ken, as ek jou vervelig raak, maar dit bly vir my 'n mirakel. Dan druk sy haar ore toe. Dan sê ek vir die kind toe sê, as ek kleine sit net vir maar die plastiek sakke en julle die kind wil nie aan die plastiek sak raak aan nie. Gril nee, dis nie van gril, dis niks sulke goed nie. As jy gaan in 'n tyd, jy weet 'n ma vat ons iets tot hier en kan sy nie dan begin sy dit. Is dit so? En hierdie ma begin met daardie betrokke oggend bid. En ek sê, Here, wat gaan met hierdie kind dan? Die Here wys my die ongeluk, soos van die kar se metaal gekraak en die ruimte van die kar gebaars het, is dit die geluid wat triggers wat afgaan. En dis wat sy hoor as sy plastiek sakke dra. En ek gaan staan met daar die klein dogtertjie van my en ek bid dat Jesus Christus sal verlos van die gees van trauma. En ek het nie veel gesien aan haar nie, maar ek het dit gaan toets. En ek het 'n bietjie groceries gekoop by oggend. En sy het gedra. En ek het een trigger nie by haar afgegaan nie. As goed dag in jou lewe wat manifesteer, wat in jou onderbewussyn is. Ek sê weer ek nie wit rooietjies nie. As sy dit vir my as Maak kan wys, sal ek enige een in die plek wys. Wat is dit wat in jou sielsdimensie is?
Hy sê in Jesaja 41 vers 10, hy sê, wees nie bevrees nie. Kyk nie angstig rond nie. Wat doen iemand wat bevrees is? Ek is jou God, ek versterk jou, ook help ek jou, ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. Ek vra jou vandag, selfs in die omstandighede wat ons in leef, is jy so angstig in jou huis waar jy bly, dan moet jy klaarmaak met die goed, want die Woord kom en hy sê, vir dit wat jy vrees sal oor jou kom. Moenie angstig rondkyk nie. Hy sê, want ek is jou God. Hy sê, ek versterk jou. Is dat goed wat jy vanoggend voel, ek is te bang om te doen. Enige iets, want dit hou jou terug in jou purpose. Hy sê, ek ondersteun jou met my reddende regterhand. Weet jy wat vir my beautiful is van hierdie gedeelte? As ek woord lees, die Here my regtig gebless om te kan sien wat ek lees. So ek lees hom nie net so nie. Ek het regtig geleer dat hy nie net woord lees vir 'n rede nie. Omdat dit is waar jou woord oop is, of omdat dit jou dagstuk is nie. Maar ek het iets gesien, as ek nou vanoggend gelees het van die Samaritaanse vrou, as ek in my binnekamer gegaan het, en ek sou vir Jesus begin vra, Jesus, wat wil jy van my hê? Ek sou hom gevra het. En dan sou ek miskien aan my erken het, Here, ek kan dit nie vir jy gee nie. Maar gee my van u lewende water. En dan sien ek, hoe sit ek saam met my daar in die put. En Here, dan sal dit 'n fontein in my wees. En dan sien ek hoe gooi ek uit kan en neer. Want ek het nie meer daai put nodig in my lewe, wat 'n put is nie. En hoe sal ek gaan getuig vir mense wat die Here vir my gedoen het. En net so in die gedeelte, ek sal nooit vergeet hoe ek die encountering gehad het met die Here nie. Die Jesaja 41 vers 10. Weet jy dat ek sien hoe die Here kom en hy ondersteun my met sy eie reddende regterhand, hy haak by my in. Hy sê, my kind, kom ons stap in die kamers van jou lewe. Geef my elke kamer, elke liewe kamer. Sê vir my, wat ek jou nie moet help. Sê jy vir my, wat jy uit die kamer uit weggevat wil hê. En vra my, want ek sal jou versterk. Jou geloof sal versterk wees tot die dag wat ek jou gee in die kamer wat my wil is. Sien dit. Sien vanoggend hoe Jesus jou help. Vir wat is jy bang? Skryf hy goed neer. Doen jouself begins, maak jou kamer deur toe en begin met hierdie goed. Eenvoudig, waarvoor is ek bang? Erken dit voor die Here. Ons vrouens gaan staan dan. Sê, Here, dit is wat ek voor bang is. Ek is bang, Here, dat ek gewig sal optel. Dit is eenvoudige goed. Maar weet jy dat hierdie goed manifesteer in jou lewe? Waarvoor jy 'n man so al bang is, gaan sê vir die Here, Here, ek is bang dat ek my werk sal verloor. Erken dit, erken jou twyfel. Maak die saak met hom uit. Gee dit vol. Ons praat meer met mense, met beraders, as wat ons regtig met ons Here praat. Praat jou hele hart uit. Jy moet iets verstaan, jy kan na 'n mens toe gaan, en vir 'n mens vra om vir jou te bid, en ons gaan vir julle bid, daarmee skakel ek dit nie uit nie. Maar ek sê vir dis amazing, om gisteraand weer te beleef, in te stap in hemelse plekke, in geloof voor Jesus te kniel, in geloof sy voete vassthou, in geloof daar te lê, tot jy ervaar, wat ook al in jou was, is uit jou uit. Hy het jou so lief, dat die hoogste hoog vir jou bid. Onthou weer wat ek gisteraand gevra het. Ons glo hy is gekruisig vir ons. Ons glo hy het opgestaan.
Ons glo hy kom weer, maar glo ons werklik die voorhangsel het geskeur. Waarvoor is jy bang? As die ma's paas is vanoggend wat sê ek is bang vir my kinders se toekoms, erken dit. Gee die goed vir die Here, want wat maak dit in jou? Jy sien daardie vrees vermenigvuldig. Want is 'n vatplek vir die vyand. En hy kan kom en hy kan die goeie saad uit jou hart uit wegvat, dat dit nie wortel skiet nie. Vir wat is jy bang? Wat vrees jy? Wat is die ding wat jy vrees wat oor jou sal kom? Soos jy bely, so kry jy vryspraak. En vrees en geloof werk baie dieselfde. Want geloof sê, roep dit wat nie is nie, asof dit is. Wat doen vrees? Wat doen fear? False evidence appear real. Dit raak so iets in jou. Kan jy identifiseer met dit vanoggend, mens? Kan jy identifiseer met 2:00 in die oggend is 'n wakker lê met hierdie goed? Want jy's net klaar met hierdie een vrees, dan kom die volgende vrees. En daarom moet ons kom by daardie plek en sê, Here, waar het daardie vrees ingekom? Bang dat jy nie in beheer is nie. Met ander woorde, vrees is 'n bose gees se vatplek. En hy soek 'n liggaam om deur te manifesteer. Daardie oop deur twyfel gee vir Satan 100% om in te kom, die reg. As daar jou sielste mens is en dit raak jou liggaam. Daardie ou wat die grootste mond het en die meeste skel, daar is hom oge, maar daar is sy mond. Is die bangste. Want vrees laat jou veg. Die oomblik as jy bang raak, as jy voel jy sien beheer nie, gaan jy begin veg met jou woorde. Eina of amen of amen. Ek weet nie of julle stil raak oor my prentjie nie, maar dis nie my muntstuk om te teken nie. Wat maak vrees? Dit verlam jou om te kan bid. Praat ek die waarheid? Want dit maak jou so dat jy nie gebid kry nie, jy kry nie daai verklaring gemaak nie. Want dit lê jou hele sielste mensie net vol, dit hang net so oor jou. En dan iets wat ek hier sê, moenie saam met siekte stem nie. Mense sal kom en sal hulle vir jou sê, dis my siekte. Staan hulle partykeer voor my. Nou ek het regtig goeie mediese agtergrond. Maar as ek in nou se tyd as 'n gelowige weet daai naam moet herhaal, dan smaak dit my, ek val iewers van 'n planeet af. Daai verskriklike naam hang jy aan jou. Jesus het nie die duiwel se verskriklike name genoem nie. Hy het nie hierdie siektes se verskriklike name genoem nie. Jy staan daar en ek sê dit vir jou met respek, dat jy klaar kry met hierdie goed. Nou lees jy daai naam af, jy lees daai ticket van jou af. Ek kon al vir 2 mense later gebid het, dan moet ek nog steeds hoor, wat is hierdie benaming van hierdie siekte? Daai siekte is nie belangrik nie. Vat daai name en dan vat jy die name van Jesus Christus, die name van die Here. Yahweh Rafa, hy is die Here wat genees. Yahweh Eliezer, hy is my rots. Yahweh Yeshua, hy is die God van die beloftes. Skryf dit oor jou mediese verslag en sit die naam van Jesus bo daai siekte en moet nooit sê dis my siekte nie, want dit is nie. Moenie eet van die boom van kennis goed en kwaad nie. Moenie. Want as jy vir my eienaarskap gee, behoort hy aan jou.
emosioneel. Hierdie goed lei ons, dis gejaagdheid tot in ongeduld. 'n gevoel ek kan nie lewe nie meer hanteer nie, ek verloor. Ek kan nie meer aan mense se verwagtinge voldoen nie. Ek voel ek is mislukking, ek kry angsaanvalle. Nou die dag toe dink ek, moet ek antwoord of moet ek nie antwoord nie, want ek is baie min eintlik op Facebook. En dalk is die oom hier vanoggend, ek dink hy's 'n oom. En ek weet nie eers wat dit mooi was nie. Maar daar skryf hy wonder of predikers net boeke kennis het. En as jy hier is, wil ek vir jou sê vanoggend, nee, ek het nie net boeke kennis nie. Hierdie goed het ek aan my lyf gevoel. Dat ek weet wat 'n bloeiende maagseer is. Nie 'n maagseer nie, 'n bloeiende een. Toe ek by die dokter kom, toe sê hy vir my, ek hoop jy het 'n begrafnispolis. Ai! Toe het ek 'n ma wat kan bid. En ek sê jou, ek staan hier vry. Want jy sien daardie gat, daardie ding wat ek so bang was, wat my so geëet en geëet het. Hy's nie meer daar nie. Want hy wie in my woon, is sterker as hy wat in die wêreld is. Toe ek nie meer gemanipuleer kon word nie, toe ek nie meer vrees nie. Toe gee hy ding pad. En hy het vir my gepla. As ek wil slaap 2:00 die oggend, dan moet ek lê in die hospitaal met 'n morfine drippie. En ek wil slaap. En weet jy wat nou? Jy slaap soos 'n baba. So ek praat nie van boeke kennis nie, die boeke wat ek geskryf het, wil ek vir jou die woorde sê, ek het hierdie goed aan my lyf gevoel, waardeur ek is. Wat doen dit fisies aan jou? Jou selherstel, jou selvorming raak beskadig, so jy's baie makliker vatbaar vir siektes. En 'n gespanne persoon, jy moet hom net dophou, kort van draad, klein potjies, ook gouer, as groot potte. So as jy die hele tyd daar is om mense se choke af te trap, jy's 'n klein potjie man. Die hele tyd op mense se keus wil wees, jy's 'n klein potjie. Laat daai wat in jou is bietjie uitkom. Deur die salwing van die Heilige Gees. Dat hy bietjie jou klein potjie maak 'n fontein van lewende water wat uit jou uit sal uitborrel. En dat jy 'n seën sal wees vir mense en nie 'n vloek nie. Ek weet reg aan die begin van kruiskyk. Toe gee die Heilige Gees my boodskap. Is jy 'n sonneblom of 'n kaktus? En ek het vir kaktus gehad op die kansel. Weet nie wie van julle onthou het nie. En ek het vir sonneblom gehad. En jy sien, daar in Adde Olifantpark het hulle ons geleer, geen plantjie het 'n doringkie alvorens sy seer gekry het nie. So as hy doringkie uitstoot, stoot hy hom uit omdat hy seer gekry het en homself moet verdedig. En daar het dit oor gegaan, nou jy besluit nou maar self, is jy 'n kaktus of 'n sonneblom? Wil jy mense seer maak? Of wil jy die sonneblom wees, wat jou gesig draai na God se geregtigheid toe? Nie jou geregtigheid nie. Hy wil van jou 'n amazing model maak. Hierdie is nie aantuigings teen jou nie, hierdie is om jou te oortuig. Om jou te oortuig, meneer, jou apteekrekening gaan minder raak, sodat jy vir jou vrou meer blomme kan koop. En vrou, jy gaan minder tyd spandeer by die dokter, sodat jy vir jou man melktert kan bak. So dis 'n wen-wen situasie. So die oop deur, wat wil hy die vrees kom doen? Hy wil die liefde van God uit jou kom uitvat, want jy veg. Hy wil die vrug kom steel van die Heilige Gees van vrede.
Want dit is hoe vrees manifesteer in 'n huis, hoe gevegte. Hy wil jou geduld vat, dat jy geïrriteerd moet wees, as mense nie dinge doen soos jy dit gedoen wil hê nie. Hy wil jou blydskap omsteel. As iemand se blydskap gesteel is, dan gebeur daar iets in 'n huis. Sjoe. Jy kan nie meer vrygewig wees nie. Want hoe kan jy vrygewig wees as jy bang is om te gee? Hy vat jou betroubaarheid, want as jy vrees, lieg jy. As jy by jou huis gemanipuleer word, en jy sit in lemon meringue met jou vriendin, ek sien julle kyk vir mekaar, en daai kuiertjie raak nou net lekker. Jy weet mos, as 'n vrou kan skinder, dan raak dit lekker. Ons vat hom wyd en suid, en ons praat so lekker. Maar jy weet, daar by die huis is 'n boeliebeef, en dis nie die boeliebeef op die blik nie. Hulle noem dit 'n haaspunt. Maar nou weet jy sal oor jou tyd, die melktert moes al in die oond gewees het. Jy's oor jou tyd. Dus nee, ek het by die ou TM gesukkel, daar die ou TM met my kaart gesteel. Dis hoe ons lieg. Ek gaan nie eers ingaan op 'n vers nie. Die planne wat ons maak om weg te kom met die leuen van Satan, want ons eet van die boom van kennis, goed en kwaad. Dit raak die senter van ons gedagtes. Die senter. Na watter konferensie toe kan ek nou gaan? Net om vir hom te sê, of net om vir haar te sê, man, ek was besig. In die meantime, konferensie in room number 13. Nederigheid raak minder in jou deur vrese, want jy leer om op mense te trap. Selfbeheersing word vervang deur ander te beheer. So ons het nou gekyk na jou verwysingsraamwerk. Ek vra jou hierdie vraag, het jy beleef jou ouers het jou lief? As jy dit nie beleef het nie, skryf dit neer. Ek kan dit nie neerskryf nie. Het hulle dit vir jou gewys? Het hulle dit gesê? 'n kind wat met kritiek groot word, leer om te veroordeel. Hulle leer om hulle self te verdedig en veroordeel. 'n kind wat bespot word, leer om skaam te wees. En 'n kind met skande ontwikkel 'n skuldgevoel. 'n kind wat geprys word, leer om dinge te waardeer. 'n kind wat regverdig behandel word, kry 'n sin van geregtigheid. 'n kind wat met sekuriteit groot word, is die kind wat voor Vader kan staan en glo, ek kan hom vra net wat ek wil hê, wat in sy wil is, en hy sal dit vir my kry. 'n kind wat aanvaar word, leef in vrede, in vriendelikheid. 'n kind wat goedkeuring beleef, het 'n selfagting ontwikkel. Ek sê weer Job 3:25, as ek iets vreesliks vrees, kom dit oor my. En die ding waarvoor ek bang is, kom na my toe. Here vra vir Adam, waar is jy? Hy sê, ek is bang, Here. Vrees maak van jou 'n gevangene. Wat het Jesus in daardie tuin beleef van Getsemane? Wat was sy eerste bloed wat gevloei het? As Jesus voor sy Vader die volgende kon herken, en sy Vader sien hom in daardie tuin.
Hy sê, Vader, ek is so ontsteld, gaan lees sy woorde. Hy sê, ek is so bang. Hy sê, ek kan 'n plan maak dat die beker by my verbygaan. Ek dink een van sy grootste vrese was, want hy was 'n profeet, hy het geweet wat kom. Gaan hy oomblik wees, wat my en jou sonde so op hom is, dat hy God nie meer Vader kan noem nie, maar dat sy Vader sy God geword het. Daardie seer. Jy moet net onthou, die band wat tussen die drie eenheid is amazing. Gaan sit bietjie vanmiddag en dink daaroor. Toe Jesus deur sy neef Johannes gedoop is in daardie Jordaan, toe gaan die hemele oop en God sê self met sy stem, dit is my geliefde seun, in wie ek welbehaag het. Daar waar die Heilige Gees in die vorm van 'n duif op hom neergedaal het, waar hy net daarna vol van die Heilige Gees, in Lukas sê hy, deur die Gees van God die woestyn ingedryf is, om deur Satan versoek te word. Daarom bid jy, Here, lei my nie in die versoeking nie. Moenie dat ek daardie toets deurgaan nie. Wat gebeur op die berg van verheerliking? Weet, as jy kyk na die 7 geeste van God, wat op Jesus was, Jesaja 11 vers 2, staan hy op die berg van verheerliking. En hy's gereed om te gaan na die kruis toe, hy kom doen wat hy moes doen. En die woord sê hy raak spierwit. Elke keer as ek 'n reënboog sien, ek weet nie of julle gesien het hoe fantasties hy was, donderdagmiddag nie. Amazing. En as jy daardie reënboog spin teen 'n sekere revolusie, ek dink 280 of wat ook al, raak dit 'n spierwit lig. En weer praat God uit die hemel uit. Hy sê, dit is my geliefde seun. Luister na hom. So maak klaar met vrese. En as jy die een is vanoggend wat daar kolletjies gemaak het, dan vra ek vir jou, kom vorentoe. Dat ek jou leer, hoe maak jy klaar met hierdie goed? Dat jy hier kan uitstap. Dat jou bloeiende maagseer genees word. Dat jou hartkwale genees word. Dat jy beter man kan wees vir jou vrou en 'n beter vrou vir jou man kan wees. Dat ons hierdie klein jakkalsies kan vang vanoggend wat die wingerd verniel. Dat ons vir die gees van vrees kan sê, get behind me, Satan. Want hy te hou vas op jou. As daar enigstens iets is, wat jy weet, wat jou terughou, wat vrees aanbetref. Jy het gesien hoe dit manifesteer. Dan vra ek vir jou, kom vorentoe. Want waar die gees van die Here is, daar is daar vryheid. Net vir ons bedien asseblief. Dankie. Dankie, Jesus. Ons staan net bietjie vorentoe asseblief. Kan sien die Heilige Gees werk regtig in hierdie plek vanoggend en hy wil mense vrymaak want hy het ons lief.
Julle kan hier ook instaan in hierdie opening hier asseblief. Kom ons staan nog nader, julle. Kom ons staan nog nader. My span, miskien kan julle net help om my agterste stoele net bietjie weg te skuif asseblief. Luister mooi wat die Here in jou siel en in jou gees wil spreek. Wil jy moet jouself sien soos wat Gideon was by daardie paarskuip. Toe hy daar in die geheim was en hy slaan koring uit. En die Here kom na hom toe, die Here verskyn aan hom. En die Here antwoord hom, dapper man. Dapper man, dapper vrou. Ek spreek dit in die naam van Jesus nou in jou geesdimensie in. Dapper man, dapper vrou. En hier kom Gideon se verskoning. Hy sê, Here, ek kom uit 'n arm familie uit. Hoe sal ek gaan? En toe die gees van die Here oor Gideon kom, het hy die ramshoring opgetel. En hy het daar die ramshoring geblaas. En hy het hulle opgeroep. Ek wil vir jou sê, die gees van die Here gaan nou oor jou kom. Dan gaan jy met die ramshoring wat jou stem is, vanoggend uitblaas. Alles wat jou bang maak, alles wat jou bevrees maak. Jy bid nou saam met my hardop. Abba Vader, dankie vir u volmaakte liefde. Ek vra u Vader, vul my asseblief in die naam van Jesus met u volmaakte liefde. En dryf, Vader, in Jesus naam hierdie gees van vreesagtigheid nou uit my uit. En ek herken, daar is mense wat hierdie vrees oor my gebring het. Ook myself, ook omstandighede. En met my hele wese vergewe ek vandag daardie mense wat my aan vrees blootgestel het. In Jesus naam. Heilige Gees, u wys my hulle nou. Ek konfronteer nou in die naam van Jesus
hierdie Midianiete. Here, elke een spreek ek vry in Jesus naam. En hy vrees het nie meer 'n houvas op my siel nie. Here, ek vergewe ook myself, waar ek al die jare hierdie vrees vatplek gegee het. Here, ek vergewe my in selfbeheersing, in liefde en krag word ek nou gevul. En Here, vergewe U my, want die woord sê 365 keer, ek mag nie vrees nie. Vader, ek is skuldig voor U. Ek twyfel. Ek erken my vrese. Here, U kyk na my lewe en U sien ek is soos 'n golf wat heen en weer geruk word. En Here, ek vertrou vandag in U dat U aan my sal gee 'n hart wat nie meer dubbelhartig is nie, en 'n gees wat standvastig is. Here Jesus, ek aanvaar Vader se liefde nou in my, wat my volmaak gaan vul. Steek jou hande op in die lig, wat my volmaak gaan vul. En in die naam van Jesus, in die gesag van die naam van Jesus, sê ek nou, vir daardie gees van vreesagtigheid, gaan uit my uit, in Jesus naam. Abba Vader, ek glo, U vul my nou, met krag, met liefde, en selfbeheersing. Dankie Here, dat die lewende water, van lofprysing, nou uit my uitvloei. Daar is nie meer 'n droë plek, waar daar die vyand, kan swerf, in my lewe nie. Ek verklaar, dat Jesus, my vrygemaak het, van hierdie gees, van vreesagtigheid, en ek verklaar, in Jesus naam, daarom, is ek vry, waarlik vry, waarlik vry. Dankie Here, ek loof U, en ek prys U. Dankie Here, en ons loof en prys, ons vat daai oorwinning, kom. Kom kerk, kom. Jesus. Amen, en dit is hoe jou binnekamer van nou af lyk. Weet jy, ek gaan by die plek kom, waar konferensies gaan aanbied, waar ek so gaan staan en vir mense gaan sê, vat hierdie boeke verniet. Stem saam met my. Ek weet,
Dit is hoe Vader gaan bless. Maar as jy kan, weet jy, kry jy die boek, weet jy wat, ek gee nie eens om of jy hom kopie nie. Want dit wat hy vir my gegee het, wil ek vir mense gee. En werk deur hierdie boek. En as jy in jou binnekamer is, en dan kom so 'n stukkie senuweeagtigheid van waar ook al, as jy voel jou spiere is weer seer, as jy voel as weer 'n bankol, weet jy wat, die Heilige Gees is nie net in kruiskyk nie. Gaan in jou binnekamer, doen nie die vergifnisgebed, vergewe die mense waar dit vandaan kom, noem hulle op die naam, sê wat hulle aan jou doen. Ook jy, sê Here, ekskuus, laat hierdie vrees op my is. En dat jy ook dan sê, Here, vergewe my. En dan doen jy dieselfde, jy gaan staan in jou binnekamer. Jy sit een van Clemens se gesalfde series op. Jy staan in jou binnekamer en jy sê, Here, vul my met die Gees. Vul my, Here. Ek wil vir jou sê, die revival gaan nie in 1000 miljoene getalle kom nie. Die revival gaan uit die binnekamer kom van die bruid. Amen. Amen. Amen.